ou wat nie in 'n gemeente is nie, wat nie in 'n kerk is nie. En sy vraag het gegaan, of is dit skriftuurlik dat jy in 'n leefgroep moet wees, of kan jy net sondae dienste bywoon as 'n gelowige? Wat sal jou antwoord wees op so 'n vraag? Okay, Henry, wel, dis 'n great vraag. Beter vraag wat ek sou vra is, hoekom wil jy nie in 'n leefgroep wees nie? Ek dink om dit maklik te begin is die as om te kyk na vier eenvoudige punte. Okay. Vier eenvoudige woorde wat ek van hou om na te verwys is lewe, dra, groei en getuig. Okay. So, as ons kyk na die woord lewe, kyk, daar's klomp goed wat jy kan kry op 'n Sondag by 'n diens, maar as ons kyk na die woord lewe wat jy gaan kry in 'n leefgroep, is spesifiek wat die woord sê, dis 'n groep mense saam wie jy lewe, saam wie jy omgang, mense saam wie jy op 'n Vrydag aand gaan braai, mense wat jy dalk gaan nooi wanneer jou kind ingeseën word buite familie. En ons verwys na dit as geestelike familie. Ja. As ons gaan kyk na of ons dit nodig het, sal ek gaan kyk na in die begin by Genesis 2 vers 20. Staan daar dat die Here en Adam het saam in die tuin gewandel en die Here het na Adam gekyk en gesê dit is nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Yes. En hy het vir hom iemand gemaak wat sy gelyk is, iemand met wie Adam die paradys kon deel, iemand met wie Adam sy die skoonheid wat die Here geskep het kon deel en die genotting van die lewe kan geniet. Dan die woord dra, dis ontsettend belangrik om 'n groep mense te hê wat saam met jou jou hartseer dra en saam met jou vreugdes deel. Ja. So Galasiërs 6 vers 2, dan sê hy dra mekaar se laste konstant en so vervul julle deur dit te doen vervul julle die wet van God. Ek dink dit is 'n ontsettend moeilike ding vir iemand wat nie mense het om hom om deur swaar tyd te gaan nie. Ek dink om in 'n gat te val en vir jouself te sê dit is net jy, is ontsettend maklik om om te gebeur in 'n situasie soos dit. So deur iemand te hê wat naby jou hart is, wat jou persoonlike pad met die Here ken, jou persoonlike struikelblokke ken, maak dit vir jou makliker om in 'n kleiner groep oop te maak en te deel, as om byvoorbeeld in 'n Sondag op te kan staan en te kan sê, "Haai, ek het 'n seun wat verslaaf is aan X, of ek het 'n dogter wat verslaaf is aan X," of selfs, "Haai, ek en my vrou gaan deur 'n moeilike tyd in 'n gemeente met 4 of 500 mense." Is dit nie altyd gemaklik nie, want ons nuwe mense en almal hoef die blootstelling te kry noodwendig aan die probleme, spesifieke probleme nie. So in 'n klein groep glo ek spesifiek dat ons lewe tussen gelowiges is. Ja. Die volgende ding is ons dra mekaar se laste. Dan die derde spesifieke fokuspunt is groei. En een van die beste maniere wat ons het van groei is deur invulling met die Heilige Gees. Okay. En as jy gaan kyk wat Jesus sê vir die disippels in Matteus 18 vers 20, dan sê hy vir hulle, elke keer wanneer 2 of 3 van julle bymekaar kom, dan sê hy, daar sal my gees wees. 'n Ding wat jy weet, wanneer jy 'n tyd met die Here 'n pad stap, weet ons dat jy kan soveel Bybelkennis, algemene kennis van die woord opdoen soos jy wil, maar as die gees van God binne jou dit nie vir jou lewendig maak nie, dan is dit net bloot woord en letter wat jy lees. Yes. So wat vir my mooi is om te weet, dat wanneer ons op 'n woensdag aand of 'n dinsdag aand by 'n leefgroep opdaag, en as ons medegelowiges wat saam sit in 'n vertrek, mekaar in die oë kyk, dan weet ek ons kan staan op die belofte van Matteus 18 vers 20 waar die Here sê, wat 2 of 3 saam is en die aangesig van die Here soek, daar sal sy gees wees. So daar sal natuurlike groei wees wanneer ons by mekaar kom. En dan die laaste ene is getuig. Om in 'n leefgroep te leef, gee vir jou die wonderlike voorreg om te kan getuig van die Here se liefde. En 'n wonderlike skrif vir dit is Matteus 13 vers 35. Wat hy sê, deur vir mekaar lief te wees, sal die mense sien dat julle aan my behoort. Yes. Dis ontsettend maklik om op 'n Sondag by 'n diens op te daag, vorentoe te kyk en 'n ry te sit, vorentoe te kyk vir die pastoor te kyk wat besig is om te praat en te sê ek het mense lief. Yes. Maar wanneer jy weekliks saam mense kom en jy opinies uitlewer oor sekere goeders of jy 'n hartseer deel oor sekere goeders of vreugdes deel oor sekere goeders, dan raak dit partykeer moeilik om hoe kan ek sê die vrug van die gees toe te pas. Yes. Selfbeheersing, nederigheid en omgee toe te pas en vir daai mense lief te wees. Maar wanneer ons dit wel reg kry, so wat die skrif daarso sê, wat Jesus vir die disippels sê, wanneer jy dit reg kry, wanneer ek en jy bymekaar is en ek het dit reg om vir jou lief te wees. Hy sê dan sal mense na dit kyk en hulle sal sien dat ons aan hom behoort. So my vier eenvoudigste antwoorde vir daai persoon sal wees is lewe. Die Here het jou gemaak om te lewe tussen 'n groep gelowiges. Dan volgende, om mekaar se laste te dra. Wanneer ons mekaar se laste dra, dit gee vir ons 'n rustigheid in jou hart dat jy hierdie burden wat op jou is nie self dra nie. Yes. Volgende is groei.
wanneer ons bij mekaar kom en ons druk in en die gees, twee of drie ouens bring een gitaar op een leefgroep aan en ons gaan in aanbidding en ons dien die Heere en ons soek sy aangezicht, dan bring die Heere vernieuwing. Yes. Dit is soos een tydslang wat jy vat en jy spuit een vuil tafel af. Op je einde is die tafel nog daar, so die idee is om die tafel te verander, maar hy spuit hom skoon. Yes. Wanneer ons indruk by die Heere, dan kom en hy was so skoon. En die laaste is om te getuig, ons beste getuienis, dat die Heere deur ons leven en dat ons as mens dood is en ons verander is, is die feit dat ons tussen gelowiges kan lewe ja. En mekaar kan ervaar. Ok, so as mens kyk na lewe, dra, getuig en groei, is dit moontlik om nie daai alles op 'n normale sondagdienst te kry nie? Was dit sigbaar in die vroeë kerk gewees, het hulle buiten 'n normale bijeenkoms by mekaar gekom? Of, word dit ondersteun? Dis 'n wonderlike vraag en 'n wonderlike ding om te vra. Ek dink, meeste van die mense, wanneer jy in jou persoonlike pad met die Here begin stap, dan het jy die behoefte vir sondagkerk, maar nie die behoefte vir leefgroep nie. Ek dink die vrees vir die leefgroep is dat jy op die spot geplaas gaan word. Yes. Dat mense na jou gaan kyk en spesifieke goed van jou vra. Maar wanneer jy besef dat groei kan maklik in die gees verdubbel of vertrippel wanneer jy 'n klein groep is, wanneer gekonsentreerde groep mense vir jou bid en die laaste saam met jou dra, dan is dit soveel makliker om te groei. So as ons kyk na die kerk van Handelinge, dit is nie verkeer om daai goeders by die kerk te kry nie, maar daar is iets anderste wanneer dit op ander plekke ook gebeur. So as ons kyk na Handelinge 2 vers 46, dan skryf hier so, dan sê hy, hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, daarna het hulle van huis tot huis gegaan en gemeenskaplike maaltye gehou, hulle het kos geëet met blydskap in eenvoud en hulle het God geprys deur lofsang. Yes. En dit is 'n wonderlike, wonderlike skrif om ons te bemoedig in dit. As ons dink in 'n gemeente, ek weet nie hoe die huis is waar jy is nie, maar dit is nie vir ons moontlik om 400 mense by huis te onthaal nie. So wanneer jy in 'n kleiner huis is, in 'n nuwe kerk nie, dat jy 'n kleiner groep mense met wie jou hart deel, met wie jou deure verloop, wat kan sê, kom in, raak deel van my lewe. Die mooie ding van 'n leefgroep is, mense sien jou op jou beste en hulle sien jou op jou slegste. Ja. En wanneer hulle bly, dan sien ons die liefde van Christus vir mekaar ja. Binnen het groei. Ok, wonderlik. So daar wat twee of meer by mekaar kom, daar sal die Here wees, so dat ons saam kan lewe, dra, getuig en groei. So, as jy enige ander vrae het deur die week, stuur asseblief ons e-pos na info@enrustenburg.co.za en ons sal graag so gou as moontlik na julle toe terugkom. Dankie.